die familiealtaar, Bybellesing, en waar hy ook al ingegaan het in dorpe of stede of buitewyke, het hulle die wat ongesteld was op die markpleine neergesit en hom gesmeek om, al was dit maar die soem van sy kleed, aan te raak, en almal wat hom aangeraak het gesond geword. Markus 6 vers 56, boodskaplesing. Wat ons nou probeer doen, is om mense te kry om die Here Jesus te glo, om hom eenvoudig te aanvaar sonder dat hande op hulle gelê word. Ons weet dat daar 'n skrif wat sê, lê hande op die siekes en hulle sal gesond word, en ons probeer glad nie daardie skrif gering ag nie, want dit was 'n opdrag wat Jesus Christus aan die kerk gegee het, om hande op die siekes te lê. Maar as julle my net sal verdra, dit was meer soos 'n Joodse gebruik. Julle onthou die dogtertjie wat siek gelê het, sy het gesterf, Jairus se dogter, en hy het gesê, kom lê u hande op my kind en sy sal gesond word. Maar die Romeinse hoofman oor 100, 'n heiden, het gesê, ek is nie waardig dat u onder my dak inkom nie, spreek net die woord en my diensknegt sal lewe. En Jesus het omgedraai en gesê, ek het nog nooit sulke geloof in Israel gesien nie. Sien, die heidense manier is om hom te glo, hom eenvoudig volkomend te glo. Nou, ons lê natuurlik hande op die siekes, maar ons probeer die werklikheid deur die skrif te bring dat Jesus Christus teenwoordig is. En wanneer jy dan deur geloof opryk en homself aanraak, sien, soos die vrou met die bloedvloeiing sy kleed aangeraak het, wel jy sê, as hy hier was, sou ek aan hom aanraak. Die Bybel sê in Hebreërs 3 dat hy nou 'n hoëpriester is wat geraak kan word deur die gevoel van ons swakhede. Hy kan vanaand net so goed aangeraak word soos toe, daarom wil ons hom aanraak. Gewoonlik sal iemand sê, wel, jy weet broer, so en so, 'n prediker of 'n evangelis het hande op my gelê, en die Here het my genees. Sien, dit maak dat almal daardie broer wil sien om hande op hom te lê, maar uiteindelik was dit nie die broer se hande wat dit gedoen het nie, dit is jou geloof, dit is wat dit doen. Wanneer die evangelis dan die dorp verlaat, lyk die predikant gewoonlik soos 'n klein figuurtjie in die oë van die gemeente. Dinge gebeur, genesings en so meer, dan dink hulle die evangelis moet terugkom dorp toe voordat iemand genees kan word. Luister, moet dit nooit glo nie. Dit is jou geloof in God wat genesing bring. Sien, jy moet God glo. En nou, as jy hom kan aanraak, dan het niemand hande op jou gelê nie. Dit was jou geloof wat aan hom aangeraak het, en jou geloof het die werklikheid gebring. Dan was dit nie iemand wat jou aangeraak het nie, maar jou geloof wat hom aangeraak het. En dit bring dan 'n ware, opregte getuienis tot sy eer, want dit is waarvoor ons hier is, om hom groot te maak. Christus word dieselfde geïdentifiseer in alle geslagte. 15 April 1964 deur William Marion Branham.